Gemeente, vandag is Pinkster Sondag, die dag op die Christelike jaarkalender waarop ons die uitstorting van die Heilige Gees herdenk, die trooster vir wie ons lief is, wat so kosbaar is vir ons. Soos Ferdi vanoggend gesê het, God met ons, die Vader en die Seun wat hulle woning by ons kom maak, die Gees wat uitgestort is om ons onder die nuwe verbond as Nuwe Testament gelowiges permanente in woon. Ons het onlangs 10 dae gelede, laasweek donderdag die 14de Mei, het ons aandag gegee aan die heerlike en die historiese hemelvaart van ons Here Jesus Christus. En julle kan seker onthou dat ek julle mee op ons kerkgroep Lukas 24 vanaf vers 44. Jesus se laaste woorde voor sy hemelvaart. Ek lees dit sommer weer vir julle. Jesus het vir hulle gesê, dit was my woorde aan julle toe ek nog by julle was, dat alles wat in die wet van Moses, die eerste 5 boeke, die Pentateeg, die profete en die psalms, dit was die Jodese manier om na die hele Ou Testament te verwys, alles wat oor my geskryf is, vervul moet word. En daarop het hy hulle verstand daarvoor geopen om die skrifte te verstaan, wat hulle voorheen nog nie in diepte so verstaan het, soos God dit bedoel het nie, en hy het vir hulle gesê, so staan daar geskryf, dat die Christus moet ly en op die 3de dag uit die dood opstaan. Dit het histories gebeur. En dat in sy naam, die naam van Jesus Christus, bekering tot die vergewing van sondes aan alle nasies verkondig moet word, wat nou ons missie is as kerk in die Nuwe Testament era. Julle moet by Jerusalem begin, het hy vir sy oorspronklike disippels gesê, en getuies van hierdie dinge wees, en kyk, ek sal die belofte van my Vader na julle toe stuur, maar bly julle vereers net in die stad, Jerusalem, totdat julle met krag uit die hoogte toegerus word. Daarna het Jesus die stad uitgelei tot by Betanië. Hy het sy hande opgehef, hulle geseën, en terwyl hy hulle seën, is dit nie kosbaar nie, het hy van hulle af weggegaan en is hy in die hemel opgeneem, en hulle het hom aanbid. Met groot blydskap het hulle na Jerusalem teruggekeer, daar waar die Here hulle bestel het. Dit het gebeur, dieselfde Lukas, die mediese dokter en deeltydse geskiedkundige wat hierdie vir ons opgeteken het ook vir ons Handelinge 1 vers 8 geskryf. Hy het basies die woorde van vers 49 het hy herhaal. Jy sien, Jesus se laaste opdrag aan sy disippels voor sy hemelvaart was gewees dat hulle moes wag vir die Ou Testament belofte om in vervulling te gaan voordat hulle apostoliese bediening begin. Kyk na vers 9, of as jy nie daar is nie, vers 49 van Lukas 24 sê, en kyk, ek sal die belofte van my Vader na julle toe stuur, bly julle in die stad, totdat julle met krag uit die hoogte toegerus word. Hy sê die woorde, selfe woorde in Handelinge 1 vers 8, julle sal krag ontvang wanneer die Gees uitgestort word, wanneer julle hom ontvang, en julle sal getuies wees in Jerusalem, in Judea en Samaria en tot aan die uithoeke van die wêreld. Wat impliseer dit vir ons oor die uitstorting van die Gees? Dat die apostels se bediening sou van geen waarde wees nie. Dit sou nie die doel bereik wat God bepaal het toe hy hulle aangewys het as apostels sonder die werking van die Heilige Gees nie. In Handelinge, die boek, vooraan met die opskrif sal julle sien in julle Bybel staan die Handelinge van die apostels, maar dis eintlik die Handelinge van die Heilige Gees wat deur die instrumentaliteit van die apostels gewerk het om God se verlossingsplan tot uitvoering te bring. En die disippels het dan in gehoorsaamheid aan die Here vir 10 dae in die bovertrek gewag. Kyk gou na Handelinge, julle is nou daar. Kyk na Handelinge hoofstuk 1 vers 13 en 14. Nadat Jesus opgevaar het na die hemele by Betanië, het hulle teruggegaan in die stad in, na Jerusalem toe, en dan sê Handelinge 1 vers 13, toe hulle daar aankom, het hulle opgegaan na die bovertrek waar hulle gebly het.
Dit was Petrus en Johannes, Jakobus en Andreas, Filippus en Thomas, Bartolomeus en Matteus, Jakobus seun van Alfeus, Simon die Zeloot en Judas die seun van Jakobus, die 11, die disippels wat apostels geword het. Hulle het almal eensgesind in gebed volhard in die bofortrek vir daardie tyd. Saam met die vroue, ook saam met Maria, die moeder van Jesus en sy broers wat tot geloof gekom het. Daar het hulle gewag. En dit was gedurende die Joodse Pinksterfees wat plaasgevind het in daai tyd, waarvoor Jode van heinde en verre gekom het en in Jerusalem was, dat die Heilige Gees uitgestort was in vervulling van Jesus se woorde aan hulle. Die Pinksterfees van die Jode is een van die 3 groot Joodse feeste gedurende hulle jaarkalender. Dit verwys letterlik na die 50ste dag, want dit is presies die 50ste dag gevier na die Sabbat van die Pasga. En dit word ook genoem die fees van weke, want dit is presies 7 weke na die Pasgafees was dit gevier. En op daai dag, die Joodse Pinksterfees in daai tyd, het die Vader en die Seun die Heilige Gees uitgestort. En dit was 'n vervulling van die Ou Testament belofte. Julle sal onthou, onder die ou verbond het God beloof alreeds, ek sal my gees in hulle harte gee, ek sal my wet op hulle harte skryf, ek sal veroorsaak dat hulle in my verordeninge wandel, toe hy die nuwe verbond beloof het. Joël 2 vers 28 en 29 sê dieselfde, in daardie dae sal ek my gees op alle vlees uitstort. En hier het daardie belofte in vervulling gegaan. Jy sien, die ou verbond was oneffektief weens sonde. Weens die sondeval en oorgeërfde sonde, skuldsonde smet op elke mens, kon God se Ou Testament volk nie getrou bly aan hom nie. Met elke nuwe generasie omtrent het hulle afgewyk. Hulle was ongehoorsaam aan die voorskrifte van hulle verbond met die Here. Maar die nuwe verbond sou volgens die belofte effektief wees, want God self sou deur Jesus Christus se verlossingswerk en dan deur die uitstorting en die permanente inwoning van die Heilige Gees sy volk laat wandel in sy weë. Hy sou deur Christus sy volk vergewe van hulle oortredings, hulle verlos van die mag van sonde en hulle verbind aan homself. Hy sou veroorsaak deur die Gees se inwoning en werking in hulle, dat hulle hom sal lief hê en hom sal dien in getrouheid en gehoorsaamheid. Jy sien, die Gees was werksaam in Ou Testament tye. As 'n hele lys wat ek kan noem van hoe hy werksaam was in Ou Testament tye onder die ou verbond. Terwyl van tyd gaan ek dit nie noem nie, maar die verskil was dat die Heilige Gees het niemand permanent inwoon onder die ou verbond nie. Ja, vir seisoene, vir spesifieke take en redes en roepings. Maar dit is eers in Handelinge 2, na die hemelvaart van ons Here Jesus Christus, wat die Vader en die Seun die Heilige Gees uitgestort het, in vervulling van die belofte, sodat ons Nuwe Testament gelowiges onder die nuwe verbond die voorreg, die voordeel kan hê, om die Gees te hê met ons, permanent. Kom ons lees die historiese gebeurtenis van die Heilige Gees se uitstorting in Handelinge 2. Die woord van die Here sê in Handelinge 2 vanaf vers 1, toe die dag van die Pinksterfees aanbreek, was hulle almal op een plek by mekaar, die disippels, hulle was nog in die bofortrek. Onverwags het daar uit die hemel 'n geluid soos die van 'n kragtige stormwind opgeklink. En dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. Tonge asof van vuur het aan hulle verskyn. Dit het verdeel en op elkeen van hulle neergedaal en almal is vervul met die Heilige Gees. En hulle het in ander tale begin praat, soos die Gees aan hulle gegee het om hardop uit te spreek. Destyds het daar vrome Jode uit elke nasie onder die hemel in Jerusalem gewoon. Toe daardie geluid opklink, het die menigte saamgedrom
en was verward, omdat elkeen gehoor het hoe daar in sy eie taal, verstaanbare tale gepraat word. Verstom en verbaas het hulle gevra, kyk, is almal wat daar praat dan nie Galileërs nie? Hoe hoor ons elkeen van hulle dan praat in die taal waarmee ons groot geword het? Ons, dit is Parte en Meders, Elamiete, die inwoners van Mesopotamië, Judea, Kappadosie, Pontus, Asië, Frigië, Pamfilië, Egipte en die streke van Libië in die omgewing van Sirene en Romeine wat hier vertoef. Jode en proseliete, mense van Kreta en Arabiere. Ons hoor hulle in ons eie taal oor die groot dade van God praat. En almal was verstom en verward en het mekaar gevra, wat beteken dit tog? Wat beteken dit dat al hierdie mense wat Galileërs is in verskillende tale praat? En ag, ons verstaan dit dat God primêr gewerk het met een volk wat hy uitverkies het onder al die nasies van die volke om 'n lig vir die nasies te wees, Israel. Maar hier met die uitstorting van die Gees, toe almal in verskillende verstaanbare tale praat, is dit 'n duidelike aanduiding vanaf God dat onder die nuwe verbond wat hier sy aanvang het, sal die koninkryk se deure waawyd oopgegooi word vir alle bevolkingsgroepe en alle taalgroepe. Kom ons bid saam, geliefdes, voordat ek ietsie meer sê. Vader, dit is so besonders vanoggend vir ons op hierdie dag, hierdie spesiale dag, wat ons die uitstorting van die Heilige Gees vier, om aandag te gee aan U, Here, ons God, die derde persoon van die goddelike drie-eenheid, o Heilige Gees. Ons wil ons waardering teenoor U uitspreek, vir U persoon, U wese, U werking. Ons wil vra dat U vir ons sal help in hierdie oggend om die waarheid van die woord werklik te verstaan. Begelei ons deur die waarheid, sodat ons ook akkuraat, volgens die openbaring van God in sy woord, oor U mag dink, in terme van U persoon, U wese, U werking. En wek in ons harte opregte waardering, 'n liefde en 'n aanbidding vir U. Ons neem so dikwels U werking in ons lewens, in ons gemeentes, as vanselfsprekend aan, maar vanoggend wil ons ook die klem op U plaas. En so die Vader en die Seun, met wie U een is in wese en bestaan, verheerlik. Kom Here, en seën die prediking van U woord tot ons gehoor, werk in ons harte, groei ons en verdiep ons in U waarheid. Dit bid ons in Jesus naam. Amen. Gemeente, die Heilige Gees is 'n gewaardeerde persoon in die goddelike drie-eenheid. Hy is lofwaardig, hy is waardig van ons lof, ons aanbidding saam met die Vader en die Seun. Hy is sentraal met betrekking tot God se werking in die gemeente en in gelowiges se lewens. Gereformeerdes word dikwels beskuldig, en ek het dit nou al hoeveel keer gekry, dat ons nie glo in die persoon en werking van die Heilige Gees nie. Omdat ons nie gesteld is op daai sensasionele manifesterings van die Gees in wonders en tekens, dat ons nie daai dinge nastreef en soek met ons eredienste en ons byeenkomste en so aan nie. Ek wil net sê dat ons glo wel as die wat meer gereformeerd dink oor die waarheid van God in die persoon, die wese, die werking van die Heilige Gees. Ons erken op grond van Bybelse leer, soos die Here self sê in Sagaria 4 vers 6, nie deur menslike krag of mag nie, maar deur my Gees werk die Here. Die Here vermag niks in sy skepping sonder die Heilige Gees se teenwoordigheid en se bediening nie. Hierdie beskuldiging na ons toe kom gewoonlik vanaf die wat nie heeltemal 'n Bybelse begrip het oor die persoon, die wese en die werking van die Heilige Gees nie. So ek wil dit vir die rekord sê, ons glo. Ons glo want dit is wat die skrifte vir ons leer.
Ek het vanoggend vir die in ons gemeente 'n addendum uitgestuur wat 'n raad van betroubare gereformeerde baptiste predikante in Zambië saamgestel het. Onder andere manne wat julle se name al gehoor het, Conrad Mbewe, Ronald Kalifungwa, betroubare, standvaste broers wat gewerk het aan hierdie addendum tot die 1689 baptiste geloofsbelijdenis. Julle kan dit gaan deurwerk, dit is puik. Alhoewel ons 'n hoë siening van die Heilige Gees het, sy persoon, wese, werking, fokus ons nie op die Heilige Gees as sulks nie, want vir die eenvoudige rede, dis nie in die aard van die Heilige Gees om aandag op homself te plaas nie. Die Here Jesus het oor die Heilige Gees gesê, toe hy sy disippels ingelig het, dat hy die trooster sal stuur, dat wanneer hy kom, gaan hy nie aandag op homself sit nie. Hy sal julle herinner aan dit wat ek julle geleer het. Johannes 14 vers 26. Hy sal nie uit homself uitpraat nie, dit wat ek hom gee, sal hy met julle meedeel. Johannes 16 vers 14 sê dit duidelik, hy sal nie homself verheerlik nie, hy sal my verheerlik. Daarom 'n gelowige en 'n gemeente wat werklik die Gees ken, sy bediening verstaan, naby die Gees leef, deur die Heilige Gees gelei word, sal hulle fokus waar plaas? Nie op hom nie, maar op Jesus en die evangelie boodskap van ons Here Jesus Christus. Ek hou van die illustrasie van die Tafelberg spreiligte. Miskien het jy dit al gehoor, maar as jy in die Kaap omgewing kom waar ek groot geword het en jy gaan staan op Tafelberg, Tableview strand, jy staan op Melkbos strand, jy staan op Blouberg strand en jy kyk oor die see na Tafelberg toe in die donker nag, dan is hy helder opgelig. Jy sien hom duidelik. Jy sien nie die spreiligte wat aan is en opskyn na die berg toe nie. Dis hoe die Heilige Gees werk. Hy fokus nie aandag op homself nie, hy fokus aandag op die Here Jesus Christus. Nou weens 'n misverstaan onder soveel opregte gelowiges, boeties en sissies in die geloof, is dit dalk vir my van waarde om net holisties vinnig 'n paar dinge te noem oor die persoon, die wese, die werking van die Heilige Gees, voordat ek baie spesifiek en kortliks met julle wil kyk na die sentraliteit van die kerk in die werking van die Heilige Gees. In terme van die persoon van die Heilige Gees, leer die Bybel vir ons dat die Gees van God is nie 'n onpersoonlike krag of invloed daar buite iewers nie. Hy is 'n persoon met 'n persoonlikheid, net soos die Vader en die Seun persone is met persoonlikhede. Volgens Bybelse leer beskik die Heilige Gees oor al die elemente van 'n persoonlike bestaan. Ons weet die Heilige Gees is 'n persoon, hy is personal, want Jesus het oor hom gesê, wanneer ek gaan, stuur ek vir julle 'n ander trooster. Johannes 14 vers 16, die woord vir ander in die Grieks daar is ander van dieselfde soort. Met ander woorde, hy sal soos Jesus 'n persoonlike trooster wees, wat met ons is altyd en ons permanent inwoon. Ons weet hy is 'n persoon op grond van die persoonlike voornaamwoorde wat die Bybel van hom gebruik. Hy is hy en hom, soos in Johannes 16 vers 13. Ons weet hy's 'n persoon weens sy assosiasie met die Vader en die Seun wat persone is. In 'n teks soos 2 Korintiërs 13 vers 14 skryf Paulus, mag die liefde van die Vader en die genade van die Here Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees met julle wees. Daar word die Heilige Gees deur konnekterende voegwoorde op gelyke vlak gestel met die Vader en die Seun. Met ander woorde, hy is ewe God as Vader en Seun, maar hy's gelyk met hulle ook in terme van die feit dat hy 'n persoon is. Ons weet hy is 'n persoon op grond van sy emosie. Ons het nou onlangs in Efesiërs 4 vers 30 gesien, jy kan die Heilige Gees bedroef, grief deur onbekeerde sonde. Efesiërs 4 vers 30. Hoe bedroef jy 'n krag of 'n invloed?
Die Heilige Gees kan lief hê. In Romeine 15 vers 30 lees ons van die liefde van die Gees van God. En bietjie vroeër in Romeine het Paulus ook gesê dat die Gees van God het die liefde van die Vader in ons harte uitgestort. Hy kan ook liefde gee. Ons weet hy's 'n persoon op grond van sy intelligensie, sy verstand. 1 Korintiërs 2 vers 10 tot 14 sê vir ons, hy ken en verstaan die hart en gedagtes van God die Vader. Hy begryp dit. Ook tree hy in vir gelowiges in ons gebedslewe. Romeine 8 vers 26 en 27. Hy tree in met onuitspreeklike sigtinge voor die Vader as ons bid. Hy het intelligensie om dit te kan doen. Hy's 'n persoon. Ons weet hy's 'n persoon ook op grond van die lewe wat daar in hom is. Romeine 8 vers 32 noem hom die Gees van die lewe. En Jesus sê van hom in Johannes 6 vers 63 dat hy gee lewe. Ons weet hy's 'n persoon op grond van sy aktiwiteite. Die Heilige Gees praat. Soos toe hy vir Filippus gesê het in Handelinge 8 vers 29, kom jy nou weg van Samaria af waar die herlewing was, gaan op 'n eensame pad en verkondig die evangelie aan die Ethiopiese hofdienaar. Hy lei, soos hy die Heilige Gees die Antiochië gemeente in Handelinge 13 vers 1 tot 4 gelei het om Paulus en Barnabas af te sonder en te stuur op hulle sendingreise. Die Heilige Gees leer, soos hy die apostels geleer het, geherinner het aan dit wat Jesus gesê het. Johannes 14 vers 26. Hy oortuig die wêreld van sonde, geregtigheid en oordeel. Johannes 16 vers 8. Hy gee gawes aan gelowiges om te gebruik vir die opbou van die plaaslike gemeente. 1 Korintiërs 12 vers 11. Daar's soveel dinge wat genoem kan word. En daar kan ek ook by sê, ons weet hy is 'n persoon want daar kan teen hom gesondig word volgens Matteus 12 vers 31 tot 32. Ons kan nie teen 'n krag of 'n invloed sondig nie. En vanuit dit alles weet ons, hy is 'n persoon met 'n persoonlikheid. Hy, die skepende persoonlikheid wat met ons wandel. In ons sy woning maak, ons die geskape persoonlikhede. In terme van sy wese kan ek dalk vinnig net sê, ons glo die Heilige Gees is niks minder nie as God. Dat hy is een in wese en bestaan met God die Vader en God die Seun. Julle is nou in Handelinge, net so ietsie interessants, blaai gaan na Handelinge 5 toe. Ons weet hy is God, want die Bybel noem hom God. Hier in Handelinge 5 vers 3 en 4. In die begin van vers 3, dan sê Petrus, Ananias, waarom het Satan jou hart vervul, sodat jy vir die Heilige Gees gelieg het? En dan in die einde van vers 4, sê dit, waarom het jy hierdie daad in jou hart bedink? Jy het nie vir mense gelieg nie, maar vir God. 'n duidelike implikasie, die Heilige Gees is niks minder nie as God self, die derde persoon van die goddelike drie-eenheid. Ons weet hy is God op grond van die goddelike karaktereienskappe of attributes wat aan hom toegeskryf word in die Bybel. Byvoorbeeld, hy word in Hebreërs 9 vers 14 genoem die ewige Gees. Hy is ewig, soos die Vader en die Seun. Hy het nie 'n begin of 'n einde nie. Hy is alomteenwoordig. Psalm 139 vers 7 tot 10 sê, Here my God, waarheen sal ek gaan om weg te vlug van u Gees af? Gaan ek op in die hemele? Is u daar? In die doodryk is u daar, sover as die weste van die ooste is. Die Gees is alomteenwoordig soos die Vader en die Seun. Hy is alwetend. Hy ken die volle omvang van God se hart en gedagtes volgens die skrifte. 1 Korintiërs 2 vers 10 tot 14. Ook Johannes 16 vers 13 sê van die Heilige Gees, hy wanneer die Trooster kom, sal julle herinner aan die volle waarheid. Hy dra kennis omtrent die volle waarheid en ook die toekoms wat geen skepsel oor kennis dra nie. Hy sal julle die dinge van die toekoms bekend maak wanneer hy kom. Ons weet hy is God op grond van die goddelike werke wat hy verrig. Hy was daar heel in die begin met die skepping van die aarde, het hy God se teenwoordigheid gemanifesteer.
toe die Here geskep het, Genesis 1 vers 2. Hy was aktief met Jesus se bonatuurlike geboorte, sy konsepsie. Hy het Jesus verwek in die maagd Maria volgens Lukas 1:35. Ons weet Jesus het al sy wonders gedoen deur die Heilige Gees se bediening, Matteus 12 vers 28. Dit is die Heilige Gees alleen wat wedergeboorte kan skenk, Johannes 3 vers 5. Dit is die Gees alleen wat volgens 2 Tessalonisense 2 vers 13 heiligmaking bewerk en die gelowige groei in heiligmaking om meer soos Jesus te word. Dis hy wat Jesus uit die dood uit opgewek het en wat ook vir ons op die laaste dag uit die dood gaan opwek. Romeine 8 vers 11, al hierdie dinge is goddelike werke wat bewys lewe dat die Heilige Gees is werklik God. Dit met betrekking tot sy persoon en sy wese. Ek wil so 'n bietjie aandag ook gee aan die werke van die Heilige Gees. En ek wil die stelling maak, die Heilige Gees is nie soseer gesteld op sensasionele manifesterings deur middel van allerlei wonders en tekens nie. Hy doen dit, maar dis nie sy fokus nie. Kyk, gereformeerdes ontken nie dat die Gees van God wonders kan doen nie. Ek meen, Jesus het al sy wonderwerke gedoen deur die Heilige Gees se bediening. Maar die Gees was nie uitgestort vir hierdie doel, asof wonders en tekens en allerlei sensasionele manifesterings sogenaamd in die Gees, asof dit eind in homself is nie. Die Gees was uitgestort om God se verlossingsplan tot uitwerking te bring, deur middel van 'n fokus op Jesus Christus en die evangelie. En om deur die evangeliebediening van die kerk te bou. Die Heilige Gees se werking is persoonlik, met betrekking tot elkeen van ons. Wat doen die Heilige Gees in die gelowige? Of as ek dit anders kan stel, wat is sy werking met betrekking tot jou en my? Wel, vanuit die skrifte verstaan ons dat hy skenk wedergeboorte, soos ek nou gesê het, Johannes 3 vers 5. As iemand nie uit water en gees gebore is nie, kan hy die koninkryk van God nie sien of ingaan nie. Ons word van bo gebore deur die werking van die Gees. Hy inwoon die gelowige permanent, soos 1 Korintiërs 6 vers 19 sê, ons liggame is 'n tempel van die Heilige Gees wat ons in woon. Hy getuig binne in jou en my, as die Gees van kindskap, dat ons kinders van God is. Hy roep in ons uit, Abba, Vader, Romeine 8 vers 15. Hy gee vir ons sekerheid van saligheid, met ander woorde. Hy verseël ons met betrekking tot ons verlossing, sê Efesiërs 4 vers 13. Hy seël ons en maak ons seker, want hy is die waarborg van ons ewige lewe en ewige erfenis wat ons by die wederkoms sal ontvang. Hy doop elke individuele gelowige wat hy wederbaar in die universele kerk van God, sê 1 Korintiërs 12 vers 13. Die Heilige Gees vervul jou en my. Soos Efesiërs 5 vers 18 sê, moenie dronk word van wyn nie, word vervul met die Gees, kom onder sy beheer. Dit wil sê dat hy 'n invloed is in ons lewe, hy lei ons. Romeine 8 vers 14. Ons is nie verskuldig aan die vlees om in die vlees te wandel nie, skryf Paulus. As ons in die vlees lewe, sal ons sterwe, maar hulle wat hulle deur die Gees van God laat lei, hulle is werklik die kinders van God. Die Heilige Gees gee ook gawes aan ons. 1 Korintiërs 12 vers 11. Aan elke gelowige gee hy 'n gawe, soos hy dit wil vir die opbou van die kerk. Hy tree vir ons in ons gebedslewe, Romeine 8 vers 26 en 27, hy met onuitspreeklike sigtinge help hy ons wanneer ons bid en nie weet hoe om reg te bid nie. Hy groei ons op die pad van heiligmaking. 2 Korintiërs 3 vers 18, ons wat met onbedekte gesig
die Here Jesus aanskou, deur die spieël van sy woord word verander van heerlikheid tot heerlikheid as deur die Here wat die Gees is. Dis die Gees wat ons groei na Christus gelykheid. Hy produseer die vrug wat God verlang in ons lewe, liefde, vrede, blydskap, geduld, goedheid, vriendelikheid, sagmoedigheid, nederigheid, selfbeheersing. Hy produseer dit in ons. Hy oorkom die beginsel van die sonde en die dood in ons vlees, in ons menslikheid, sodat ons heilig kan leef. Romeine 8 vers 2 en 11. So kan ek aangaan uit 'n ryke bediening in terme van die individu volgens die woord van die Here. So as antwoord op die vraag, hoe weet ek dat ek met die Heilige Gees vervul is? Is die antwoord nie een of ander sensasionele manifestering in terme van 'n teken of 'n wonder of dit wat ek beleef nie. Jy weet jy's vervul met die Heilige Gees as jy wedergebore is, as die Gees jou wederbaar het, lewend gemaak het, as hy jou inwoon, as hy in jou getuig en uitroep Abba Vader en vir jou die sekerheid van kindskap gee, as hy jou verseël het met betrekking tot verlossing en jy weet dat jy die ewige lewe het deur geloof in Jesus. Hy het jou deel gemaak van die geloofsgemeenskap, hy vervul jou, jy's onder sy beheer en invloed. En deur daai beheer en invloed het jy 'n liefde vir God wat jy nie in jou ongeredde dae gehad het nie. Jy haat nou jou sonde wat jy eens ingeleef het. Jy het 'n honger na heiligheid en geregtigheid. 'n Verlange na die woord van God wat ewe skielik lewend word vir jou. Jy verstaan dit want die Gees verlig jou daarvoor en jy het 'n begeerte na die gemeenskap van gelowiges om een te wees binne die liggaam waartoe die Here jou gered het om te behoort. Hy het jou 'n gawe gegee wat jy kan gebruik vir die opbou van die gemeente. Hy lei jou in jou besluitneming. Jy hoor sy sagte stem deur die woord en deur jou gebede. Jy beleef hoe hy jou help in jou gebedslewe. Jy groei op die pad van heiligmaking om soos Jesus te word. Jy word getransformeer onder sy leiding. Jy sien toenemend die vrug van die Gees in jou lewe. Liefde, vreugde, vrede, blydskap, daardie dinge waarvan ons lees in Galasiërs 5, 22 en 23. En toenemend kry jy oorwinning oor sonde in jou lewe. Hierdie is die dinge waaraan jy weet dat jy Gees vervuld is en in die Gees wandel. Gemeente, maar die Gees se bediening, se werking is nie net met betrekking tot die persoon nie. Dis ook spesifiek met betrekking tot die kerk, die gemeente. En dis waar ek vanoggend 'n bietjie aandag wil plaas. Kyk, die Heilige Gees is betrokke volgens Bybelse leer by die skepping. Hy was betrokke by die ontvouende verlossingsplan van God deur Bybelse geskiedenis. Hy is betrokke gewees in die Ou Testament. Hy is betrokke gewees met die inspirasie, die vorming van die Bybel. Hy is betrokke gewees in die bediening van Jesus. Op verskillende maniere is hy betrokke, maar baie spesifiek in ons dag en tyd onder die nuwe verbond is hy betrokke by die bou van Christus se bruid, die kerk liggaam. Ek wil 5 aspekte voorhou aan julle. Hierdie is seker my rekord vir die langste inleiding in die geskiedenis. Nie, ek sal kort wees, gemeente. 5 aspekte wat ek net vinnig aan wil raak van die uitgestorte Heilige Gees se werking ten opsigte van die kerk, sodat ons 'n beter begrip en 'n groter waardering mag hê vir die sentraliteit van gemeente wanneer dit kom by die werk van die Gees. Heel eerstens, die vorming van die kerk. Hy vorm die kerk. Kyk na Handelinge 2. Ek het vir julle nou gelees oor die uitstorting van die Heilige Gees. Wat was die heel eerste ding wat die Heilige Gees gedoen het toe hy vanaf die Vader en die Seun uitgestort was? Wat lees ons verder in hoofstuk 2 en 3? Hy het die kerk gevorm. Dit was sy eerste taak. Petrus sien ons in vers 14 van Handelinge 2. Petrus, moet ek sê, wat kort voor dit die Here verloon het voor 'n diensmeisie,
Hier in Handelinge 2 is hy nou vervul met die Gees by die uitstorting. Nou staan hy op, skaamteloos, en hy preek die evangelie in Handelinge 2 vanaf vers 14 tot 36. Hy sluit sy boodskap af, laat die hele huis van Israel dan verseker weet dat God hom Here en Christus gemaak het, hierdie Jesus wat julle gekruisig het. En toe die Jode wat versamel was vir die Pinksterfees in Jerusalem dit hoor, is hulle diep in die hart getref. Dit beteken die Heilige Gees het oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. En hulle het vir Petrus en die ander apostels gevra, wat moet ons doen om gered te word, broers? En dan het Petrus hulle gereageer met baie woorde, hulle aangespoor, laat julle uit hierdie korrupte geslag red. En let nou op vers 41 van Handelinge 2. Diegene wat sy boodskap, Petrus se verkondiging van die evangelie aangeneem het, is gedoop op daai dag, en op daardie dag is ongeveer 3000 mense toegevoeg. Hulle het bygekom by die 120 disippels wat in die bovertrek gewag het vir 10 dae. En die eerste gemeente onder die nuwe verbond is gevorm. En hulle het volhard in. Dan gaan die teks aan. Kosbaar. Maar nie net het hy die eerste gemeente gevorm en vorm hy ook so elke gemeente deur die geskiedenis van die kerk nie. Hy is ook gestel op die versorging van die kerk. Die versorging daarvan. Ons sien hier so in Handelinge 2 hoe die apostels en later die diakens saam met hulle in ondersteuning van die apostels die gemeente versorg. Ek kan dalk vir julle vra, aangesien julle in Handelinge is, kom ons blaai na Handelinge 20, vers 28. Let op wat doen die Heilige Gees om die kerk te versorg. Hy wys geesvervulde, geestelik volwasse ouderlinge aan om toesig te hou oor die welstand van die kerk. Handelinge 20 vers 28, Paulus praat hier met die ouderlinge van die gemeente in die stad Efese. Hy sê vir hulle, pas julle self op, en ook die hele kudde, oor wie die Heilige Gees julle as opsieners aangestel het, om die gemeente van God, wat hy deur sy eie bloed verwerf het, herderlik te versorg. Let op, pas julle self op en die hele kudde oor wie die Heilige Gees julle aangestel het. Die Heilige Gees werk deur die ouderlinge vir die welstand, die versorging van die gemeente, en dit gebeur deur die ouderlinge se lering, hulle leiding, hulle toerusting, die voorbeelde wat hulle stel in die gemeente en hulle beskerming. Hoekom is dit belangrik? Kyk wat sê Paulus verder in Handelinge 20, vers 29 en aan. Hy sê, ek weet dat wrede wolwe na my vertrek julle geleedere, die gemeente sal binnendring en die kudde nie sal spaar nie. Selfs uit julle eie geleedere sal daar manne na vore kom wat verdraaide dinge verkondig, om die disippels agter hulle aan weg te lok. Wees waaksaam, onthou dat ek vir 3 jaar lank dag en nag nie opgehou het om ieder en elk van julle met trane te waarsku nie. Hy taak hulle om die ouderlinge, om die gemeente te versorg, en die Gees werk deur die ouderlinge vir die versorging van die gemeente. Hy hou die gemeente as dit ware aanspreeklik deur die vermaning van die ouderlinge. 1 Tessalonisense 5 vers 12 en 13, sodat die ouderlinge in liefde die gemeente kan dien en kan voorsien en bydra, help, dat niemand in die gemeente die Gees bedroef nie. Maar nie net werk hy deur die ouderlinge nie. Hy gee ouderlinge as gawes aan die gemeente, Efesiërs 4 vers 11 en 12, maar hy gee ook geestelike gawes aan elke gelowige in die gemeente, waarmee hulle mekaar moet bedien, en mekaar ook so versorg en ondersteun. 1 Korintiërs 12 vers 7, vers 11, ons het na die tekste gekyk. Wat is daai gawes wat hy gee aan die gemeente? Die Bybel sê vir ons, dis dinge soos lering, 'n woord van wysheid, 'n woord van kennis. Dis administrasie, dis dienste, allerhande soorte bediening, bemoediging, om materieel te kan gee, leierskap, barmhartigheid, geloof, onderskeidingsvermoë ensovoorts. En dan is daar gawes wat nie genoem word in die Bybel nie, wat die Gees ook gee, byvoorbeeld die gawe van gasvryheid,
of die gawe van musiek en so aan. En so bedien gelowiges binne die gemeente ook mekaar. En die Gees werk deur daai gawes vir die versorging van die gemeente. En nie net dit nie, die Gees begelei en versorg ook gemeentelede binne die geloofsgemeenskap deur hulle op te roep tot gebed vir mekaar. Wanneer ons naby mekaar leef, ken ons en verstaan ons mekaar se omstandighede en die Gees wek in ons die begeerte om te bid vir mekaar. En God werk dan, die Gees werk dan deur die middel van ons gebede vir mekaar om versorging te bied vir sy kerk. So die Gees is duidelik op grond van Bybelse leer nie net gestel op die vorming van die gemeente nie, maar die versorging daarvan, ook voeding. Handelinge 1 vers 8, Jesus het gesê, julle sal krag ontvang wanneer die Gees oor julle kom, julle sal my getuies wees, getuies van die evangelie gebeure, maar ook getuies van die waarheid wat hulle van Jesus ontvang het. Ons sien in Handelinge 2 vers 42 dat die gemeente wat die Gees gevorm het, volhard het in die leer van die apostels. Hulle het opgegroei, hulle is gevoed en gevul deur die apostelse lering, maar dis nie net die apostels, die leiers se lering nie. Kyk na Handelinge 4 vers 31. Die leer wat die gemeentelede van die apostels ontvang het, het hulle ook gebruik om mekaar mee te voed en te bedien. Handelinge 4 vers 31 sê, terwyl hulle gebid het, is die plek waar hulle by mekaar was geskud. En almal is vervul met die Heilige Gees. Niemand daar het in tale gepraat en allerhande sensasionele manifesterings getoon nie. Wat was die uitvloeisel van die vervulling van die Gees hier? Dit sê, hulle het die woord van God met vrymoedigheid verkondig ten spyte van teenstand. En so was die woord verkondig deur almal in die gemeente en die Gees het dit gebruik om die gemeente te voed. Kyk, die Gees van God het tog die woord geïnspireer wat die gemeente gevorm het. Die eerste Jerusalem gemeente en ook alle gemeentes. Die Heilige Gees veroorsaak volharding in daardie waarheid. Die Heilige Gees verlig ons vir die waarheid wat hy geïnspireer het en waardeur hy ons voed as 'n gemeente. En hy voed ons deur die prediking van die woord, baie duidelik. Dink bietjie aan Openbaring se sendbriewe, elke keer na Jesus se boodskap aan die gemeente in Efese, Smyrna, Thyatira, Pergamum en so aan, dan sê hy, laat hy wat 'n oor het hoor, wat die Gees vir die gemeentes wil sê. Hy spreek tot die gemeente en hy voed ons nie net deur woordprediking nie, maar deur die sing van die woord ook. So kom ons sing met ons eredienste. Efesiërs 5 vers 18 sê, word vervul met die Heilige Gees, en die volgende vers sê, wat is die uitvloeisel van geesvervulling? Praat met mekaar met liedere, gesange, lofsange tot eer van God. Dan ook vereniging, die Heilige Gees bind die gemeente saam. Hy verenig hulle, kyk na Handelinge 2 vers 44, dit sê dat al die gelowiges was by mekaar. Hulle was nie losstaande nie, jy het nie iets gekry soos alleenlopende gelowiges, kerk los nie. Hulle was saam, by mekaar, die Gees het hulle saamgevoeg. Vers 46 van Handelinge 2 sê, hulle het eensgesind volhard. Handelinge 4 vers 32 sê, hulle was een van hart en siel, so die Heilige Gees hulle saamgevind, laat die band tussen hulle sterker was as bloed, kan ons sê. Dit was natuurlik in vervulling van Jesus se hoëpriesterlike gebed in Johannes 17 vers 11. Jesus het gebid, Vader, stuur u Gees, dat hulle een mag wees soos ons een is. Paulus verwys ook hierna wanneer hy die gemeente in Korinthe herinner. 1 Korintiërs 12 vers 13. Ons almal was deur een Gees tot een liggaam gedoop, deelgemaak, verenig. Ons is verbonde tot mekaar deur die werking van die Gees. En daarom sê Paulus in Efesiërs 4 vers 3 so duidelik, stry hard om die eenheid wat die Gees bewerk het te bewaar. En dan vergroting, net 'n paar woorde hierso. Die Heilige Gees verenig nie net die gemeente
onder sy versorging, sy voeding nie, hy vergroot ook die kerk konstant. Jesus het gesê, Handelinge 1 vers 8, as die Gees uitgestort word, sal julle krag ontvang om my getuies te wees in Jerusalem waar hulle begin het aanvanklik, Judea en Samaria daarna en tot aan die uithoeke van die wêreld en ons is steeds vandag besig daarmee. Kyk na Handelinge 4 vers 8 byvoorbeeld. Hoe die Gees gewerk het deur die evangeliebediening van die apostels en vroeë gelowiges. Dit sê daar, toe het Petrus vervul met die Heilige Gees vir hulle gesê, leiers van die volk, familiehoofde, as ons vandag verhoor word, oor 'n goeie daad, dan gaan hy so aan uit. Hulle het konstant die evangelie gepreek en so die gemeente gegroei, die Here het bygevoeg. Ons kan deur Handelinge gaan, ek gaan nie na al die tekste kyk, kyk net vir my nog na Handelinge 9, vers 31. 'n Algemene stelling oor die kerk op hierdie stadium. Die kerk dwars deur die hele Judea, Galilea en Samaria. Jy sien hier die kerk nou al versprei tot daai areas. Die kerk het vrede beleef en is opgebou. Hulle het met ontzag voor die Here geleef en met die bemoediging van die Heilige Gees het hulle getalle toegeneem. Dit was die Gees van God wat die kerk gegroei het deur die kerk se evangelie bediening. Dis die Gees van God wat vir die Antiochië gemeente in Handelinge 13 vers 1 tot 4 gesê het, sonder vir my af Paulus en Barnabas wie ek geroep het, en die gemeente het hulle gestuur op hulle sending reise. En so is die kerk vergroot. Ek het baie gesê vanoggend, dankie vir julle geduld. Ek wil afsluit met enkele toepaslike woorde. Diegene wat werklik, in die lig van alles wat ek nou gesê het uit die woord uit oor die Gees, sy persoon, sy wese, sy werke, die wat werklik die Gees ken, sy bediening verstaan, naby die Heilige Gees leef, in die Gees wandel, deur die Heilige Gees gelei word, hulle sal 'n hoë siening hê van die kerk. Hulle sal die kerk sentraal ag in terme van die Heilige Gees se werking, want dit is sentraal in die woord. En ook daarom sentraal in hulle eie Christelike lewe. Ons leef nie ons Christelike lewe in isolasie nie, maar as deel van die geloofsgemeenskap. Hulle sal verstaan dat hulle gered is uit die wêreld uit om te behoort aan die liggaam van Christus. Hulle sal 'n verlange hê na die gemeenskap van gelowiges en om in verbondenheid met daai liggaam te leef waarin hulle ingedoop, ingeplant is deur die Heilige Gees. Iemand wat in die Gees wandel sal nie lank kerk los kan volhard nie. Kyk, ek verstaan dat daar seer is en ek wil bietjie my pastorale hoed opsit. Sommige mense kry seer in die kerk. Dit is waar. Ek wil julle herinner, dit is nie die Here Jesus, die Gees van God die Vader wat julle seer gemaak het nie, dis nie die kerk as sulks wat julle seer gemaak het nie, dit is sondaars, gered deur genade waarvan die kerk vol is, waardeur jy seer gekry het. Moenie die kerk blameer en die kerk tersyde stel nie, hulle wat die kerk weerstaan die werking van die Heilige Gees. Diegene wat onder God se ontferming en sorg wil wees, geliefdes, sal deel wees en betrokke wees terwille van die Heilige Gees se lering, se leiding, se toerusting, se bewaring deur die ouderlinge in die gemeente. Terwille van die Gees se bediening aan hulle deur medegelowiges se geestelike gawes, geestelik en tydelik. Deur middel van die Gees se onderneming deur medegelowiges se gebede. Deur middel van voeding met die woord, sodat hulle kan groei as deel van die geloofsgemeenskap in kennis, in heiligmaking om meer soos Jesus te word, in volwassenheid geestelik, om verenig te wees binne gemeenskap en saam te werk met medegelowiges vir die uitbreiding van God se koninkryk en kerk. Vir ons wat hierdie dinge verstaan, wil ek ook aanmoedig, ons kan dankbaar wees om te mag deel aan die gemeenskap van gelowiges deur die werking van die Heilige Gees.
om betrokke te mag wees binne die kerk ter wille van die eer van die Here, daar waar ons verenig is met mekaar, versorg is deur die Gees, gevoed word deur die Gees. En ek wil julle aanmoedig om hierdie perspektief uit die woord van die Here, die sentraliteit van die kerk met betrekking tot die werking van die Heilige Gees te gaan deel met diegene wat julle teekom, wat dit nog nie so vanuit die woord verstaan nie. Amen. Mag God die Heilige Gees voortgaan om ons te versorg, te voed en te vergroot ter wille van sy eer en die uitbreiding van die koninkryk van ons Here Jesus. Amen. Hemelse Vader, ons eer U vir die woord vanmôre. Here, ek dank U vir die geduld van diegene voor my. Baie was gesê. Ek weet dat ons nie al hierdie dinge gaan onthou nie, maar ek wil bid tog, Here, dat U deur die Gees 'n holistiese algemene begrip sal daarstel in ons harte rondom die Heilige Gees se persoon, sy wese, sy werking. Spesifiek met betrekking tot U bruid, U kerkliggaam. Here, help ons om te groei in hierdie dinge, om die skrifte verder te gaan ondersoek. Here, lei U ons op U weg in 'n behoorlike Bybelse verstaan van hierdie dinge. Wees nou met ons soos ons die erediens afsluit, asseblief Here, fokus die aandag op U-self, deur U Gees. Wees met ons soos ons die slotlied sing, die seënbede uitspreek en same sing geniet na die tyd. In Jesus naam vra ek dit. Amen. Liefdes, ek groet julle in die naam van ons Here Jesus Christus. Mag sy genade, die liefde van die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met julle wees. Amen.